Ik het hierdie skaaptoestel gebou as gevolg van die feit dat ek ten volle intensief met skape boer. Die apparaat maak het baie makkelijk om baie skape in 'n kort tydperk te verwerk. Die machine kan omtrent 'n gemiddeld van 1000 skape op 'n dag dip, doseer en inent, en jy kan ten volle inspeksie neem van die skape, omdat die skaap op sy rug stasionêr is. Jy kan ook die apparaat rondbeweeg tussen jou kampe, opvou en aanhak in jou bakkie. Dit is ook baie maklik om hierdie toestel te hanteer. Jy staan regop en werk, jy hoef nie te buk nie. Die skape se omswaai tyd is baie maklik en vinnig, en jy het baie min arbeid nodig om hierdie toestel te hanteer.